Lieve vrienden, baie welkom bij jullie geleentheid vandaag. Het is die 20ste September 2020 en dis regtig my gebed dat ons so op die vooraand van inperkingstyd vlak 1 saam die Here se teenwoordigheid sal beleef en ervaar en terselfde tyd ook sal weet dat dit wat vir ons in die toekomst wag, hy ook by ons sal wees en saam met ons die pad sal loop, soos wat hy ook in ons hele lewe spesifiek die afgelopen 6 maanden gedoen het. Kom ons gebruik die geleentheid om ons kersen aan te steek. Kom ons buig ons hoofde in gebed voor die Here. Here, baie dankie dat ons in hierdie dag voor U mag stil word. Dankie dat ons bewus mag word van U wat by ons is. En dankie dat ons aan mekaar verbind is deur die liefde van Jesus Christus ons Here. En dankie dat U die Here is wat gister en vandag en tot in alle eeuwigheid diezelfde God is, wat elke keer by ons is en saam met ons is. So ook as ons op die drempel staan van nuwe geleenthede, dan vertrou ons vir U om vir ons weer eens, soos in die verlede, by te staan. U is die God wat ons van ouds af behoed, ons God, op wie ons vertrou. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Ek lees vir ons vandag uit Exodus hoofstuk 16. Exodus hoofstuk 16 vanaf die eerste vers en daar staan die volgende: Nadat hulle Elim verlaat het, het die hele volk Israel in die Sinwoestyn aangekom wat tussen Elim en Sinaï lê. Dit was op die 15de van die 2de maand nadat hulle uit Egypte getrek het. In die woestijn het die hele volk hulle teenoor Moses en Aaron begin verset en gesê, As ons maar liever in Egypte omgekom het deur die hand van die Here, terwijl ons by die vleispotte kon sit en oor genoeg kos kon hê om te eet. Nou het julle ons laat wegtrek tot in hierdie woestijn, om die hele volk van honger te laat omkom. Toe die Here van Moses gesê, Let nou mooi op. Ek sal elke keer vir julle kos uit die hemel laat reën. Dan moet die volk elke dag gaan en die dag se voorraad optel. So sal ek toets of hulle my opdrag wil nakom of nie. As hulle op die 6de dag voorberei wat hulle ingebring het, moet het dubbel soveel wees as die wat hulle elke dag optel. Toe sê Moses en Aaron vir al die Israeliete, Vanaand sal julle besef, dat dit die Here is wat julle uit Egypte bevry het, en morgenoggend sal julle sien hoe machtig die Here is. Hy het gehoor dat julle julle teen hom verset. Dat julle julle teen ons verset, is niks nie. Verder het Moses gesê, As die Here vanaand vir julle vleis gee en morgenoggend oor genoeg kos om te eet, sal julle besef, hy het julle verset teen hom opgemerk. Dit was nie teen ons nie, maar teen die Here dat julle julle verset het. Moses het toe vir Aaron gesê, beveel die hele gemeente van Israel om voor die Here te kom staan, want hy het hulle verset opgemerk. Nadat Aaron dit vir hulle gesê het, kyk die Israeliete na die woestynse kant toe om. En toe word die magtige teenwoordigheid van die Here sigbaar in die volk. Die Here sê toe vir Moses, Ek het die verset van die Israeliete opgemerk. Sê vir hulle, teen skemer aan sal julle vleis eet en teen morgenoggend sal julle oor genoeg kos hê, sodat julle kan besef dat ek die Here julle God is. Ten die aandse kant het daar kwartels aangevlieg gekom en hulle het die hele kamp volgesit. Die volgende oggend was daar 'n wolk rondom die kamp. En toe die wolk wegtrek, was die woestyn oortrek met fyn vlokkies soos ryp. Toe die Israeliete dit sien, sê hulle vir mekaar, "Wat is dit die?" Want hulle het nie geweet wat dit is nie. Toe sê Moses vir hulle, Dis die brood wat die Here vir julle gee om te eet. Die Here het beveel, gaan maak het by mekaar
volgens elke gesinse behoefte, 2 liter per kop. Elkeen moet vat, volgens die getal in sy tent. Kom ons lees tot so ver toe. Mag die Heere ook sy woord in ons harte seën, mag ons daaruit leer en mag ons daaruit lewe. Vrienden, as een mens deur die Bybel blaai, dan sien jy dat die woestijn is deel van ons leven saam met God. Vir party gelowiges was die woestijn een werkelijkheid, soos Johannes die Doper en Jesus self. Vir ander gelowiges het die woestijn een symboliese waarde gehad, figuurlik gesproken was hulle in die woestijn. En daarom dat die woestijn uiteindelijk symbool raak van moeilike tye waardoor ons as mense gaan. En nou vra ons, hoekom is dit so moeilik? Wat maak het so moeilik? En ek dink ons hoor dit hier by Israel, daar is een tekort, daar is een skaarste. Hulle het een probleem met kos om te eet. En wanneer ons dors het, daar is nie water om te drink nie. Soms het daar dae verby gegaan, wat hulle nie geweet het wat hulle sou eet of drink. So die skaarste aan basiese lewensmiddele maak dat ek en jy beleef in die woestijn moet ons oorleef. Ons moet net hier deurkom. Maar in die woestijn raak ek en jy ook bewus van ons broosheid, van ons afhanklikheid van ander mense, van die natuur. Ons leer om met die omstandighede saam te leef, maar ons besef ook hoe nodig ons God en sy genade in hierdie tyd het. Want in die woestijn is my sekerhede en my waarborge tot die minimum beperk. Daar is min dinge in die lewe wat die mens so gedaan maak as aanhoudende, uitgerekte onsekerheid. Ek weet nie wat môre inhou nie. Ek weet nie wat oormôre inbring nie. Uiteindelik stroop die woestijn my. Ek ontdek my eie weerloosheid. Ek sien my menslike swakheid raak. Ek beleef my verganklikheid baie duideliker as wat ek graag sou wou. En die wisseling tussen hoop en wanhoop het die potensiaal om my onder te kry. En dan beleef 'n mens nog hierdie goed met wisselende intensiteit. Party dae is dit bloot lastig, irriterend, dis nie lekker nie. Ander dae gaan dit so bietjie erger, dit raak vir my ontmoedigend, dis pynlik, dis seer, soveel so dat ek self daarvan wil huil, en dan is daar tye wat dit so erg raak, dat ek vir myself sê, ek weet nie of ek dit ooit gaan oorleef nie. Ek dink dis waar die wêreld vandag staan met hierdie pandemie. Gaan ons dit oorleef of nie? Wat het jy beleef die afgelope 6 maande? Hoe intens was hier die woestijntijd wat deur ons is? Is ons klaar daaruit of is ons nog daarin? Maar die Bybel teken ook ander prentjies van die woestijn. Die woestijn is nie net 'n plek van dors nie. Die woestijn is uiteindelik 'n plek van water. 'N plek waar die Here en sy almag bitter water soet maak, waar hy sy volk dit regtig nodig het, water uit 'n rots gee. Dit is ook nie 'n plek net van hongersnood nie. Dit is uiteindelik 'n plek van manna en kwartels, 'n plek waar die Here op sy tyd, op sy manier, in die behoeftes van sy volk voorsien. Die woestyn is 'n harde plek, maar teenoor daardie hardheid is dit 'n wonderlike plek van eenvoud, van skoonheid en van stilte. Dit is 'n plek waar my oë weer oopgaan vir die wonder van die alledaagse dinge, die gewone dinge van elke dag se lewe. Ek leer myself beter ken. Maar meer is dit, ek leer God beter ken. Ek leer hom op 'n nuwe manier ken. In die woestyn beleef ek sy teenwoordigheid. Volk raak bewus van die magtige teenwoordigheid van die Here in die volk. Daar beleef hulle dat God die onmoontlike kan doen.
in die stotte, in die oopheid van die woestijn, hoor ek God duidelijker, sien ek hom uiteindelijk beter. So hoekom woestijntye? Is dit regtig nodig? Kan ek nie daar sonder klaarkom? Ons het reeds vir mekaar gesê, woestijntye help met selfkennis. Ek leer my werklike selfken. Ek raak bewus van my swakheid, my broosheid, my afhanklikheid. En is nie een oomblik makkelijk om jouself so te leer ken, om te moet erken, ek is broos, ek is nietig, ek is verganklik, ek is breekbaar. Selfstandige mense moet erken, ons is afhanklik. Maar vriende, het is beter om dit te doen, as om die verskriklike moontlikheid deur te gaan, van oud word en dood gaan, sonder dat jy jou werklike self leer ken het. Maar belangriker as jou selfkennis, is uiteindelik jou godskennis wat jy in die woestijn opdoen. Die nieuwe manier waarop ek en jy God leer ken, die kante van God wat ek en jy in die woestijn sien, wat ons nie normaalweg voor oop en ontvanklik is nie. Dat hy troos, dat hy sorg, dat hy vir my lief is, dat hy voed, dat hy verkoek, dat hy versadig. In nood leer ek dit raak sien. Leer ek dit ken, en word ek gevul met dankbaarheid. Wanneer Israel na die vlug uit Egypte bevry word, op een wonderbaarlike manier verlossing ervaar by die Rietsee, dan maak God hulle vry van uiterlijke bedreiging. Maar die oomblik, as hy moet hulle in die woestijn ingaan, dan begin hulle van binnen af vry maak, vry van hulle self. Vry om God regtig te glo en om eindelijk hom te vertrou met jou hele lewe. Die woestijn is die plek waar die Here sy volk verower en met hulle 'n ewige verbond aangaan. Ons lees daarvan in Hosea hoofstuk 2. Dis 'n tydperk in die lewe van die volk saam met God wat dinge nie lekker is nie. Israel het die Here nie meer so lief, soos hulle om lief gehad het nie. Hulle stel vir God te leer. En dan lees ons in vers 13, dat die Here bereid is, om die volk terug te vat. En waartoe vat hy hulle terug? Hy vat hulle terug woestijn toe. En in die woestijn maak hy hulle weer die hof. Hy sê weer vir hulle, mooi goed. In die woestijn bind God weer die volk aan hom vas, sodat hulle aan hom en hom alleen toegewy is. Hoe het jy die afgelope 6 maande se woestijntyd ervaar? Hoeveel keer was jy in verset? Hoeveel keer het jy bewus geword van die magtige teenwoordigheid van God? Want God is ernstig oor mense. Hy is ernstig oor my en oor jou. Hy is ernstig oor sy plan met ons lewens. Dalk moet ons vandag terugkyk en sien hoe God ons deur hierdie woestyntyd gedraai het. Hoe hy ons bygestaan het, hoe hy ons gehelp het, hoe hy ons gevoed het, hoe hy ons versadig het, hoe hy vir ons gesorg het. En dan moet ons dit in ons harte bewaar. Want vriende, daar kom weer woestijntye. En dan moet ons onthou hoe getrou God in die afgelope tyd was. God is ernstig oor my en oor jou. Hy is met ons, hy sal met ons wees, en op 'n wonderbaarlike manier sal hy telkens vir ons bewus maak van sy magtige teenwoordigheid. Sal hy voorsien, sal hy ons inlei, sal hy ons deurlei, en ons uiteindelik uitlei, tot eer van sy naam. Amen. Liewe Here, baie dankie, dat u elke dag van ons lewe by ons is. Dankie dat ons in hierdie tyd, wat nou agter die rug is, dit op 'n besondere manier kon ervaar.
hoe U nabij is, hoe U bij ons is. Dank U dat ons in hierdie tijd beter kon leer ken. Dank U dat ons in hierdie tijd meer zelfkennis opgedoen het. Dank U dat U met ons geduldig was, dat U met ons geduldig is en steeds hierdie pad met ons sal loop. Help ons om die herinneringen van hierdie woestijn gebeure te koester, zodat as ons weer deur sulke tyd gaan, ons kan onthou, God is getrouw, Hy voorsien, Hy help ons, en Hy geef ons wat ons nodig het. Dankie vir manna en kwartels. Dankie dat ons vandag mag erken, U is die Here, U is die enigste God, wat ons elkeen baie, baie lief het. Amen. Vrienden, ek wil net graag herinner, volgende Sondag, 27 September, vier ons DV weer saam nagmaal. So kry maar vir jou brood en wijn of druivensap vir tuisgebruik gereed, volgende Sondag as ons nagmaal gebruik. En dan herinner ons net daaraan dat op die 30ste September start is 9:12 weer geleentheid vir die inbetaling van bydraes en eredienst dankoffers. Baie dankie vir allemaal wat ook vir ons ondersteun. En dan hoop ons om ook spoedig na die 30ste vir u te sê hoe die pad gaan loop rondom die heropening van eredienste in die kerkgebouw. Ons is allemaal bewus van die reëling rondom vlak 1 en ons wacht net vir die nodige regulasies om die ooreenkomstig dan weer met die hervatting van eredienste te begin. Dankie vir u geduld, dankie vir u voorbinding en ondersteuning, ons waardeer dit opreg. As ons mekaar groet vandag, is dit ook met die seën van die Here. Mag die Here jou seën en jou beskerm, mag die Here tot jou redding verskyn en jou genadig wees, mag die Here jou gebede verhoor en vir jou sy vrede gee. Amen. Ek groet jou tot de volgende keer, tot ziens, wees veilig en mag dit met jou goed gaan. Tot ziens.